Op donderdag 3 Augustus lees ek vir ons uit Filippense 3 vers 4 en 7. Toch zou ik ook op uiterlijke dingen kon vertrouwen, zei Paulus, maar wat eerst voor mij baten was, beschouw ik nou als waardeloos terwille van Christus. Ja, nog meer, ik beschouw alles als waardeloos, want om Christus Jezus mijn Heere te ken, oortref alles in waarde. Wat zou dit voor ons vandaag betekenen om op die punt te komen om te kan belei, dat om Christus te ken, alles in waarde oortref? Soos wat ons ouder wordt, ontdek ons vaardighede, ons verdiep ons kennis in God, ons verdiep ons kennis in dinge, ons bou 'n lewe, ons vermeerder ons bates, en daar is soveel meer wat ons nog by hierdie lysie kan voeg wat ons bykry. Maar deur dit alles weer klink die besef dat ons gebonde is aan tyd en dat al hierdie dinge wat ons het maar net tydelik is, wat 'n skrikwekkende gedagte is, wat ons laat vasklou aan dit wat ons het, en dit maak in ons 'n vrees wakker vir verlies. Paulus praat vanoggend met ons oor die vrede om dit alles wat ons gekry het in die hande van die Here oor te gee. Dit laat ons besef dat wat ons gekry het 'n gawe van God is, en dat ons in elke nuwe lewensfase weer deur die Here geseën word met nuwe lewenservarings. Dit maak dat ons nie vasklou aan ons uiterlike dinge nie, maar God vir die nuwe en onbekende lewensfase wat op ons wag vertrou. Voor watter transisie in die lewe staan jy? Watter vrese maak dit in jou wakker? En hoe help jou geloof jou om van die ou bekende afstand te doen en juist die nuwe wat op jou wag aan te kan gryp? Kom ons bid saam. O Heilige Gees van God, bly by my. Wees die inspirasie vir al my gedagtes vandag. Deurdring my verbeelding en suggereer wat ek moet besluit. Bestuur my aksies. Help my in die transisie waarvoor ek in hierdie lewe staan. Daar is soveel wonderlike oomblikke en herinneringe en dinge wat ek kan vashou van die verlede wat ek koester. Maar ek glo ook vandag dat die nuwe lewensfase waarvoor ek staan nog soveel nuwe seën vir my inhou. Ek wil daarom nie net vasklou aan wat ek het nie en wat bekend is nie, maar U die geleentheid gee om my 'n stuk nuwe lewe te laat ontdek. Om U vandag te kan ken, Here, oortref alles in waarde. Amen.